Vanmôre Romeine hoofstuk 12 en daar gaan ons saam lees vanaf vers 9 tot vers 13. Die liefde moet opreg wees. Verafskei wat sleg is en hou vas aan wat goed is. Betoon hartelike broederliefde teenoor mekaar. Bewys eerbied teenoor mekaar en wees mekaar daarin tot voorbeeld. Moenie in julle toewyding verslap nie, bly altyd geesdriftig, dien die Here. Verbly julle in die hoop, staan vas in verdrukking, volhard in gebed. Help die medegelowiges in hulle nood en lê julle toe op gasvryheid. Tot sover ons skriflesing vanmôre. Iemand vertel dat hy moes dringend na sy pa toe gaan, want sy pa was in die hospitaal en op sy sterfbed. En toe hy daar aankom, toe was sy pa in 'n koma gewees, en soos dat het kom, is hy en sy pa toe alleen. En toe gebeur daar eindelijk, vir baie van ons 'n snaakse ding, maar ek verstaan, dit gebeur nogal, dat hy die pa wat in 'n koma is, heeltemal by sy bewussyn is vir die volgende uur en half. En hierdie seun het so uitgesien daarna om met sy pa te praat, want hy en sy pa het nooit eintlik regtig van hart tot hart met mekaar gepraat nie. En in daai uur en half kon hulle hulle harte met mekaar deel. En weet jy, as mens beperkte tyd het, praat jy nie nonsens nie. Dan praat jy oor die goed wat werklik saak maak. En daar die uur en half het daar 'n hegte gemeenskap plaasgevind tussen pa en seun. En weet jy, liewe broeder en suster, dit is waarna elkeen van ons so verlang, om werklik waar net goeie verhoudings te kan hê. En ek glo ook in ons gemeente, is dit iets waarna ons verlang, dat ons hier goeie verhoudings sal hê. Want as dit in die gemeente goed gaan met die verhoudinge, gaan dit ook goed met die gemeente. In 'n gemeente en tussen mense, wil ek nie iets voorgee wat ek nie is nie. Want jy sien, baie mense dink hulle moet op 'n sekere manier optree en hulle moet goed doen sodat mense van hulle sal hou. En in die proses is hulle nie hulle self nie. En ons verlang net daarna om in 'n gemeente te wees tussen 'n groep mense dat ek net myself kan wees. En dat ek nie nodig het om iemand anders te kan wees nie. Echte verhoudings is so kosbaar. Dit is so belangrik. Dit is so belangrik ook in 'n gemeente, dat daar hegte verhoudings sal wees, hegte gemeenskap. Maar weet jy, wat maak die Here se hart baie hartseer? Dat al verlang ons so na daarna, dat dit in baie min gemeentes regtig gebeur. Die gemeente is mos eintlik deur God saamgevoeg. En ons hoort by mekaar en nou moet ons verhoudings baie maal eintlik so kunsmatig word. En daarom is dit belangrik dat ons vanmôre gaan praat oor die belangrikheid van egte gemeenskap. En as ons kyk na Romeine hoofstuk 12, dan sien ons dat echte verhoudings gebeur wanneer die ware jy, dit is vers 9, ware behoeftes aanspreek, vers 10, vir die regte rede, vers 11, en op die regte manier, vers 12 tot 13. Kom ons praat 'n bietjie oor die ware jy.
En die eerste ding wat hier gesê word, is dat ons verhoudinge moet eg wees, egtheid. Die liefde moet opreg wees. En as ons eindelijk kyk na die context van die gedeelte, sê die Here eintlik, hy wil nie daar moet skyn heiligheid wees nie. Dat mense dinge voorgee wat hulle nie is nie. En eintlik kom dit vanuit die Griekse drama. En ek dink die mense in Rome sou geweet het van 'n Griekse drama. Want in 'n Griekse drama was dit gewoonlik manlike akteurs en het verskillende rolle vertolk, die van vrouens, kinders, verskillende omstandighede. En vir elke rol wat hulle vertolk het, het hulle 'n verskillende masker opgesit. So, dok, vir die een rol het hulle hierdie masker gedra. En dan het hulle die masker afgehaal, en dan vir 'n ander rol, het hulle nou, ek hoop ek kry hem oor, kom ons maak hom net los hier achter. Vir die ander rol het ons hierdie masker gedra. Nou, liewe broeder en suster, is jammer om te sê, in die gemeente dra ons maskers. Ons vertolk verskillende rolle. En weet jy wat sê hierdie skrifgedeelte, heel makkelijk, so dat jy dit sal verstaan, dat in die gemeente moet ons eg wees. Ons moet nie rolle speel nie, ons moet nie voorgee nie, ons moet nie maskers dra nie. Jy moet net jouself wees, so eindelijk sê hierdie tekst heel eenvoudig, alle maskers af. Dit is eindelijk wat hier staan in die oorspronkelike Grieks, en vanuit die drama wereld in die Grieks. Maskers af. Ons kan nie echte verhoudings hê as ons maskers dra, en iets voorgee wat ons nie is nie. Verder nog een ding wat hier genoem word, is ons moet suiwer wees. Verskaskie wat sleg is, en hou vas aan dit wat goed is. En weet jy, baie maal kry ek die idee dat baie mense dink, dat een mens moet eintlik kyk in die lewe, hoe ver kan jy gaan, sonder om sekere grense te oortree. Hoe ver kan ek gaan, sonder dat ek uitgevang word? En weet jy wat gebeur dan as mens so beginne lewe? Eindelijk so beginne lewe, dat daar is een deel van jou lewe, waar jy skaam is en jy wil het liefste nie deel met mense nie. En dan is daar een ander deel, wat ek graag vir mense wil wys. So die private deel, begin ek al hoe meer te koester, en op die ou einde, omdat ek nie suiwer is nie, begin ek ook die gemeenskap van die gelowiges vermy, en bly ek weg uit die eredienste uit. En in die boek Openbaring is daar 'n gemeente by die naam Laodicense. Hulle was nie warm nie, hulle was nie koud gewees nie, hulle was lauw gewees, met ander woorde, hulle was onsuiwer. En weet jy wat doen die Here met daai gemeente? Dit walg hom, en hy spoeg hulle uit sy mond uit, want hy hou nie van ons suiwerheid nie. Interessant dat die woord vir verafskie in die oorspronkelike Grieks eintlik is, dat amper soos wanneer jy vir 'n hele ruk weg was, en op 'n manier het dit gebeur dat jou vrieskas en jou yskas afgeskakel het, en toe jylle terugkom van die 3 weke af, toe slaan daar die stank jou, van vrot kaas, en vrot melk, en vrot vleis, en die reuk is so sleg, jy wil net nie daar naby kom nie, en dit is wat die oorspronkelike woord, in die Grieks eindelijk beteken, dat jy het 'n afskie in dit wat sleg is,
Dit is nie asof jy dit toets en kyk hoe naby jy kan kom sonder om te oortree nie. Jy het net 'n afskiet daarin en jy hou van dit wat goed is. So in die gemeente moet ons eg wees. Ons kan nie maskers dra nie. En as ons goed wegsteek vir mekaar, kan ons nie hegte verhoudinge hê nie. Is daar nie spontaniteit nie. So die eerste is, die Here vra van jou, die ware jy, dat ek die toestemming het om net myself te kan wees. En ek is al bykans 40 jaar predikant, en een ding wat ek geleer het as predikant, Trix, wees maar net jouself. Moet nie probeer om iemand anders te wees nie. En die wonderlike is, as jy tekortkominge en foute het, omdat jy eg is, aanvaar hulle dit. En aanvaar hulle jou met foute en al. En dit is die lekkerte daarvan. Dan kan jy hegte verhoudings bou. Maar die ware jy moet in die tweede plek spesifieke en ware behoeftes aanspreek. En ons lees hierso, betoon hartelike broederliefde teenoor mekaar. Die oorspronklike Grieks sê eintlik meer as betoon. Jy moet jouself toewy aan die mense in die gemeente. Ons moet mekaar werklik waar heel hartig dien. 'N Commitment, 'n volle oorgawe. Ons moet daar wees vir mekaar. Weet jy wat is die lekkerte van Christen wees? En iemand wat vir jou baie beteken, is die feit dat die persoon vir jou daar is. As jy op die persoon se nommer druk, dan is die persoon daar. In die moeilike tyd kon ek my hart deel. En so word daar baie hegte bande gebind. Want ons is daar vir mekaar. En die liefde wat hier gepraat word, is die woord Philadelphia. Dit is eintlik 'n liefde wat jy in 'n huisgesin kry en in 'n familie kry. En nou sê die Here, die gemeente is soos 'n gesin. Ons moet daai liefde wat gesinslede met mekaar deel, moet ons ook hier deel, want ons is die familie van die Here. En ons moet toegewys wees vir mekaar, ons moet beskikbaar wees vir mekaar. As ek so iets het my eie persoonlike lewe kan deel, as ek kan onthou, dit is baie meer as 40 jaar gelede, ek was nog 'n student hier op die pikke gewees. En ek het BC as het ek bestudeer, want ek wou 'n wetenskaplike word. En ek het vir die Here gesê, as wetenskaplike kan ek u dien, maar toe ek inskryf vir hierdie kursus, toe weet ek, jy is besig om jouself te bedrieg. Hy het jou geroep om 'n predikant te wees, nie 'n Christen wetenskaplike nie, maar ek het ingeskryf. En hier by die halfpad merk, toe besef ek, al het ek al my vakke deurgekom, jy is besig om 'n pad te loop wat die Here nie wil hê jy moet loop nie. Jy deins terug van my roepstem. En ek onthou die sonndagmiddag was ons so by sendingvereniging, en daar was so, ek kan nie meer sy naam onthou nie, maar hy het sulke prachtige blonde hare gehad en 'n blonde baard gehad, 'n prachtige kind van die Here, en hy kan optel, hierdie jonge man, hierdie eerstejaarsstudent, gaan deur 'n geweldige krisis. En amper vir 'n week lank het hy die pad met my geloop. Het hy my hart gehoor, het ons saam gebid, het hy my ondersteun, was hy ten volle toegewyd aan my. En 'n week later, op 'n sonderdag aand, tydens die erediens, het daar 'n lig deurgebreek in my lewe. En het die Here my geroep tot predikant. Is nou meer as 40 jaar gelede, ek onthou daai persoon nog steeds, wat hy vir my beteken het. En so bou ons in die kerk betekenisvolle verhoudings op. Betoon hartelike broederliefde teenoor mekaar. Wees toegewy aan mekaar. Maar verder ook, wees menslik. Moenie te hard op mekaar wees nie. Bewys eerbied teenoor mekaar en wees mekaar daarin tot voorbeeld.
Want dit is ons behoefte. Ons soek mense wat daar is vir ons. Dit is ons behoefte, dat ons menslik behandel sal word. En weet jy, dit is een baie belangrike thema in my eie lewe, is om mense met respek te behandel. Al dink hulle anders as ek, al het hulle ander standpunte as ek, om hulle met respek en eerbied te behandel. En so moet het ook in die gemeente plaasvind. As ons praat oor egte gemeenskap, weet die goeie navorsing het gewys, as daar op 'n stadium iemand hier instap, wat 'n kerk soek waar hulle gelukkig is, is die eerste indrukke blywend. Navorsing sê, in 80% van die gevalle is die eerste indrukke blywend. Waarna soek mense, as hulle by 'n gemeente wil aansluit? Nie noodwendig dit wat leerstellig korrek is nie, want die predikant is mos opgelei. Hy sal nie dwalinge verkondig. Hulle soek dit wat ek nou genoem het. Hulle soek warmte. Hulle soek omgee. Hulle soek as hulle by daardie deure inkom, moet hulle welkom voel. Hulle moet dit beleef in die erediens. Dis vir die mense lekker om hier te wees. Dis nie 'n plig nie. Hulle beleef hierdie, joh, maar hierdie mense dien die Here en hulle geniet dit. Dis dit wat mense aantrek na 'n gemeente toe en wat kerke volmaak. So, egte verhoudinge beteken dat ware behoeftes aangespreek moet word, maar in die derde plek ook vir die regte rede, Romeine 12 vers 1. Wat is ons motief as ons sekere goed in die gemeente doen? Wat is ons motief as ons aan 'n gemeente behoort? Gaan dit nou daaroor dat dit gaan oor myself? En goed laat voel oor myself? En dat ek dit juist doen in die gemeente sodat ek belangrik kan voel? Wat is die motief? Is ek in 'n gemeente sodat hulle my sal bedien? Jy ken mos die ou grappie van die DDT-Christen, wat net met die kerk iets te doen wil hê as daar dood is en hulle troue is. Of as ek nog die grappie verder kan vat as hulle gegooi word, met grond of met konfetti. Dan wil ek 'n lidmaat wees. Maar liewe broeder en suster, dit is 'n voorreg dat die gemeente dit mag doen. Maar ek is nie hier vir daardie voorregte nie. Ek is hier om myself te gee, om te dien. Om 'n bydrae te maak. Om iets te beteken vir ander mense met die gawe wat die Here vir my gegee het. En die oomblik as dit deurbreek, as my motiewe reg is, as ons motiewe reg is en dit nie oor onsself gaan nie, maar die werk van die Here, dan kan die werk aangaan. Egte diens aan die Here word daarom gekenmerk deur ywer en passie. Moenie in julle toewyding verslap nie. Bly altyd geesdriftig, dien die Here. As ek hier is vir die regte rede, dan is dit om die Here te dien. Dit gaan oor hom. En as jy die Here dien, dan doen jy dit met passie en oorgawe. Ons is entoesiasties, want ons het iets om te doen. In Graafreinet het ons elke Sondag het ons gaan tee drink, maar hulle was nie eintlik 'n groepie wat net tee geskink het nie, hulle het hulle die gasvryheidsgroep genoem. Want dit het gaan oor gasvryheid en mense te laat welkom voel. En ek staan daar by die tannie, sy pragtige mens, ek sê vir haar, tannie, baie dankie vir die tee wat jy bedien het. Joeg, ek kan sien jy geniet het, sy sê vir my, Dominatrix. Sy sê vir my, weet, dit is in my so voorreg, want dit is my gave, en ek doen dit met passie. Ek skink tee en koffie met 'n passie, en met enthousiasme. En so dien ons die Here,
want dit is dan om die regte rede. Maar laastens, die ware jy spreek ware behoeftes aan vir die regte rede op die regte manier. Romeine 12 vers 12 tot 13. Nou as mens werk vir die Here, as mens in 'n gemeente is, kan mens partymal by 'n punt kom dat jy voel, "Joh, nou is ek moeg. Nou het ek nie meer soveel energie nie. Ek het nie meer soveel passie nie. Of daar gebeur dalk goed in die gemeente wat nie vir my lekker is nie." En dan kom dit juis in dat ek my krag moet gaan kry by die Here. As 'n gemeente deur 'n moeilike tyd gaan, as daar konflik is, as daar groeperinge is en dit nie meer lekker is nie, waar gaan ons heen as gemeente? Ek is tot alles in staat, die Christus wat my krag gee. Dan moet ons fokus reg kry. Want die oomblik as daar moeilikheid kom en verdeeldheid kom en groepering kom en konflik kom, moet ons fokus reg kry. Nie fokus op mense en hulle foute en hulle verskille nie. Fokus op die Here. En in ons persoonlike lewe bereik ons baie maal tye wat ons moedeloos raak. Wat dinge nie lekker gaan nie. En die oomblik as mens deur so 'n moeilike tyd in jou lewe gaan, wat is die gevaar? Die gevaar is dat jy op jouself begin fokus. Jou eie tekortkominge, jou moeilike omstandighede. En dat jy so fokus op jouself en jou tekortkominge en daar geen uitkoms is nie, dat jy moedeloos raak en in 'n gat beland en selfs depressief word. En dit is wat die Here ook vir die gemeente wil sê, ook op hierdie Sondag. Gemeente, kry julle fokus reg. Van die manier hoe jy fokus, bepaal jou optrede. En waarop moet ons dan fokus? Eerstens moet ons opwaarts fokus. Hier staan, verbly julle in die hoop, staan vas in verdrukking, volhard in gebed. Blydskap, my liewe broeders en susters, is nie altyd gegrondves in omstandighede nie. Ware blydskap is gevestig op die Here, dat ons opkyk na hom vir hoop en krag. En die woord hoop, veral in die boek Hebreërs, het nie te doen met die hoe ons baie maal hoop gebruik nie. Ons sal baie maal so uitgaan en sê, ek hoop dit reën. Dan bedoel ek eintlik, dit gaan eintlik nie reën nie. Ek hoop dit sal regkom. Die hoop is maar baie vaag, is dit nie so nie. Want hoop is nie gevestig in omstandighede nie. Hoop is gevestig in die Here. Hy is ons hoop. En daarom skryf die Hebreërs skrywer, laat ons vashou aan die hoop wat ons bely. Hou vas aan die Here. Kry julle fokus reg. Kyk na die Here, nie na jou moeilike omstandighede nie. Ons moet opwaarts fokus. En as ons opwaarts fokus, dan kan ons vasstaan in die verdrukking en in die moeilike omstandighede. Maar as jy wil fokus op die Here, dan moet jy volhard in gebed. Ons het vanmôre juis gepraat oor die belangrikheid van gebed. Dat gebed is die manier hoe ek met die Here praat. En dit is daar waar ons hoop kry. En dit is daar waar ons krag kry, want 'n biddende gemeente is 'n groeiende gemeente. En die meeste herlewings, kan ek vir u getuig, het bestaan rondom gebedsgroepies en mense wat saam bid. Maar ons moet ook uitwaarts fokus.
Help die medegelowiges in hulle nood en lê julle toe op gasvryheid. Want as mens die dag moedeloos raak en as 'n gemeente moedeloos raak, wat is die groot ding? Dan fokus ons net op onsself. Dan is daar soveel binnengevegte en al die energie word spandeer aan die binnengevegte dat die hoofgeveg gemis word. En dit is presies wat die ou duiwel wil hê. Dat ons fokus is hier so na binnenkant om net te kan oorleef. Dat ons nie die gemeente is wat die Here vir ons bedoel het om te wees nie. Want 'n gemeente wat funksioneer soos wat die Here wil hê moet funksioneer, is 'n gemeente wat uitbeweeg. Dit is 'n missionale gemeente. Dit is 'n gemeente wat 'n verskil maak binne in die gemeenskap waarbinne hy geplaas is. En weet jy, ek is besig om deur te beweeg in ons gemeente op hierdie stadium. Hier's baie nood. Hier's mense met werkloosheid. Hier's gesinne wat swaar kry. En binne hierdie gemeenskap met sy unieke uitdagings het die Here vir ons geplaas om 'n verskil te maak en hulp en hoop te bring. Maar as ons op onsself gefokus bly, kan ons dit nie doen nie. So ag mense wat in 'n hegte gemeente is, is mense wat na die Here kyk vir hulp en krag. Dis mense wat weer kyk as hulle self. En navorsing het dit bewys, liewe broeders en susters, dat gemeentes wat uitbeweeg en 'n verskil maak in die samelewing as gemeentes wat groei. Want dit raak vir gelowiges lekker om vir ander mense iets te beteken. Ek sluit af. Die Romeine brief is daarom 'n wonderlike brief, is dit nie? Nou praat hy vanmôre oor ons gemeente. En hy sê vir my en jou, maar jy kan maar net hier jouself wees. Jy het nie nodig om 'n masker op te sit nie. Maar jou geloof moet suiwer wees. En dat jy kan kom in 'n gemeente omdat jou ware behoeftes aangespreek word. Jy wil graag hê dat mense vir mekaar omgee en daar is vir jou. En hartlike broederliefde teenoor jou betoon en jou met respek en menswaardigheid behandel. Maar 'n gemeente kan alleenlik gemeente wees as ons dit wat ons doen met die regte motief doen. As ons dit vir die Here doen, maar ook op die regte manier. Ons fokus is op die Here, opwaarts. Ons fokus is uitwaarts om 'n verskil te maak. Mag die Here in ons harte werk, hier in Marikana, om so 'n gemeente te wees, soos wat die Here graag wil hê ons moet wees. Hierdie is die mooiste gemeente, een van die mooistes wat ek bedien het, met die mooiste mense. En hierdie gemeente het die vermoë om te groei uit sy nate uit en 'n verskil te maak. Maar dan moet ons luister na dit wat die Bybel sê. Amen. Kom ons bid saam. Onse Vader wat in die hemel is, baie dankie dat ons 'n geloofsgemeenskap kan wees en dat daar bande is wat ons aan mekaar bind en dat ons by mekaar hoort. En ek wil vanmôre kom en voorbidding doen vir hierdie mooie gemeente. En bid Here dat elke gemeentelid, oud en jonk, besonder sal voel hier. Hulle plek sal vind hier. Gelukkig sal dien hierso. En dat ons u met entoesiasme en passie kan dien. Maar in ons eie krag kan ons dit nie doen nie. Daarom moet ons fokus op u. En ons bid Here dat u vir ons die krag sal gee om u opdragte uit te voer. Maar ons bid ook Here dat u vir ons sal gebruik om 'n verskil te maak.
Ons is bewus, Here, dat ons in 'n gebroke samelewing leef en dat mense hulle werk verloor in ons gemeenskap en dat daar selfs gesinne is wat nie altyd kos het om te eet nie en dat kindertjies swaar kry. Ons is bewus daarvan, Here, dat baie van die mans in ons gemeente elders moet gaan werk om die pot aan die kook te hou. En gebruik vir ons as gemeente om weer hoop en hoop te kan bring in ons gemeenskap. Ons bid vir ons gemeente. Ons bid, Here, dat hierdie gemeente sal groei, dat die erediensde sal oorloop en dat ons hier vir u sal dien met oorgawe. Dit, Here, bid ons in die wonderlike naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Op hierdie reis na vernuwing het ons ook 'n credo, en kom ons doen dan nou ook ons credo saam met mekaar. Staan op en ons doen dit. Ons is kinders van die Here wat saam 'n reis na vernuwing aanpak. Ons wil graag ontdek wat God vir ons wil wys op hierdie reis. Ons wil graag meer soos Jesus word en sy wil vir ons lewens uitleef. Op die reis na vernuwing beloof ons om gedurig vir mekaar te bid. Gaan ons met mekaar deel wat ons ontdek en verbind ons om entheid saam te reis. Baie dankie.